Hallo allemaal, ek is Anja Buys van Stellenbos. Ek is 'n sportorganiseerder en LO juffrou by Laerskool Kortry in die Parel. Ek is die stem van NERISSEN in die Soutwaterheks. NERISSEN is ook die suster van Salacia en sy word gevange gehou in hierdie geheimsinnige ondergrondse laboratorium. Die grootste uitdaging was seker die feit dat ek heeltemal anders moes praat. Nie opgewek soos ek altyd praat nie, maar in pyn en stadig en want NERISSEN se kragte is weggevat. So jy kan jou nou self net dink as jy in hierdie ondergrondse laboratorium was vir 'n tydjie en jy moet weer vir die eerste keer praat, gaan jy nie opgewek praat nie. So die storie is uiters uniek. Dit is baie goed geskryf. Dit jy word vasgenaal deur die spanning en die emosies wat daarin is. Jy sien werklik die goed voor jou gebeur as jy jou oë toemaak. Jy het nie eens 'n prentjie brein hiervoor nodig nie. So vir my was dit ongelooflik lekker om vir die heel eerste keer in 'n studio te kon instap en net te go. Al het ek nie enige drama ondervinding van tevore gehad nie. Dit het net soos tweede natuur gevoel, want die storie is net so aangrypend en goed geskryf en ek kon myself daarin inleef. Die Soutwaterheks is verseker 'n moedluister vir almal wat hou van 'n goeie vervolgverhaal. Alle emosies kom hier na vore, van lag tot huil, naalbyt oomblikke, selfs woede. Jy raak amper so nuuskierig om te hoor wat volgende gaan gebeur. So, gaan luister gerus die Soutwaterheks, jy sal nie spyt wees nie. Dis ongelooflik goed.